erediens. Mag hierdie saam wees, ons elkeen ook verryk en ons elkeen ook sterk maak. Ook in hierdie dag en hierdie week te leef, gehoorsaam te wees aan die woord en die wil van God in ons lewens. Terwyl ons so by mekaar is, kom ons raak 'n oombliekie stil voor hom. U Here het met u krag die aarde gemaak. Met u wysheid het u die wêreld gevestig. En met u insig het u die hemel oopgesprei. Amen. Ek groet u vanoggend in die wonderlike naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Kom ons sing 'n baie mooi gebed, die gebed van Franciscus van Assisi, lied 284. Laat hierdie vrede deur my vloei, waar haat is laat ek daar die liefde bring, dat ek in pyn en smart vertroostend wees, en krag gee deur geloof in U, o Heer. Lied 284, al drie die strofes. Net 'n vinnige storieetjie van Franciscus van Assisi, wat jong priesters opgelei het. En so gaan hulle eendag van die klooster daar op die berg af in die dorpie in, om hierdie jongman te gaan leer hoe om met mense te praat en die evangelie aan mense te bring. En soos hulle afstap en hier by die dorpie kom en elke persoon wat hy sien, praat Franciscus mee en vra hoe gaan dit en gesels net en hoor wat hulle sê. So laat middag aan die einde van die dag kom hierdie jong priestertjie en sê, vra Franciscus, hoor jy nou maar wanneer gaan jy my nou leer? En dan antwoord Franciscus hom, maar ek het jou geleer om Christus sigbaar te maak, ook aan hierdie mense. Hierdie gebed, laat Here U vrede deur my vloei. Dit is wat ek en jy elke oomblik van die dag moet doen. Wanneer ons besig is met ander mense, praat met ander mense, dink aan ander mense. Dat Christus se vrede en liefde deur ons elkeen sal vloei en so sal sigbaar word ook in hulle lewens. Lied 284, al drie die strofes, laat Heer U vrede deur my vloei. Ons skriflesing vanoggend is uit Jona. En Jona gaan ons hoofstuk 1 lees, die eerste 16 verse. Ons tema van vanoggend se prediking, die getuienis van my antwoord. So my antwoord, dit wat ek antwoord, sê baie
van wie ek is en wat in my hart aangaan. Soos wanneer ek met iemand praat en hulle vra my 'n vraag en die manier hoe ek antwoord en dit wat ek antwoord, spreek baie keer boekdele oor my verhouding met daardie persoon. Terwyl ons die woord van die Here oop het by Jona 1, kom ons het net so dan buig ons die hoofde. Ons driemaal heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Dankie dat ons vanoggend die voorreg het om via YouTube ook u woord te kan oopmaak, daaruit te lees en saam daaroor te dink. Here, dankie dat u vir ons die woord gegee het waaruit ons kan lees. Here, dat ons nog steeds elkeen daar in ons huis, waar ons op kantoor dalk is, dat ons daar u kerk kan wees, 100% u kerk kan wees. Ons loof en prys u naam daarvoor, Here. Seën ons, Here, ook vanoggend in hierdie woordverkondiging. Hou u ons vas, Here, en maak u ons sterk daarin. Ons bid in die wonderlike naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Jona hoofstuk 1. Die woord het van Jona tot Jona, seun van Amittai gekom. Maak klaar, gaan na die groot stad Ninive toe en spreek hom aan, want ek weet, sê die Here, hoe sleg is hy. Maar Jona het klaar gemaak om na Tarsus toe te vlug, weg van die Here af. Jona is af na Joppe en daar het hy 'n skip gekry wat op vertrek was Tarsus toe. Hy het vir die reis betaal en aan boord gegaan en saam met die bemanning Tarsus toe gegaan, weg van die Here af. Maar hier het 'n kwaai storm oor die see laat kom. Daar was 'n baie sterk wind op die see en die skip wou uitmekaar breek. Die matrose het bang geword en elkeen het tot sy God om hulp geroep. Hulle het later die vrag van die skip in die see gegooi om die skip nog ligter te maak. Maar Jona was onder in die skip waar hy afgegaan het om te gaan slaap. Hy het vasgeslaap en die kaptein het aan hom toe gegaan en vir hom gesê: "Wat is dit met jou dat jy lê en slaap? Staan op en bid tot jou God. Miskien sal hy aan ons dink en dan sal ons nie vergaan nie." Toe sê die manne vir mekaar: "Kom ons trek loetjies sodat ons kan uitvind oor wie hierdie ramp ons tref." Hulle het loetjies getrek en Jona is aangewys. Toe vra hulle hom: "Vertel ons tog waarom hierdie ramp ons tref. Wat werk jy? Waarvandaan kom jy? Uit watter land en van watter volk is jy?" Jona het hulle geantwoord: "Ek is 'n Hebreër. Ek dien die Here, die God van die hemel, wat die see en die vasteland gemaak het." Die manne het baie bang geword en vir Jona gesê: "Wat het jy nou aangevang?" Hulle het te wete gekom dat hy van die Here af wegvlug. Jona het dit self vertel. Toe vra hulle hom: "Wat moet ons met jou maak dat die see weer rondom ons kalm word?" Die see het ondertussen al onstuimiger geword. Jona het hulle geantwoord: "Vat my en gooi my in die see, dan sal dit kalm word rondom julle, want ek weet dit is oor my dat hierdie groot storm rondom hulle woed." Die manne het hard geroei om weer die vasteland te bereik, maar hulle kon nie, want die see het al onstuimiger geword rondom hulle. Toe bid hulle tot die Here en sê: "Ag Here, moet ons tog nie laat vergaan oor hierdie man nie. Moenie dat iemand onskuldig doodgemaak word nie, Here, of doodmaak nie, Here. U is die Here, u doen wat u wil." Hulle vat toe vir Jona en gooi hom in die see. Die storm op die see het toe bedaar. Die manne het toe bang geword vir die Here en hulle vir hom 'n offer gebring en geloftes afgelê. Ons skriflesing net hierdie gedeelte. Ek wil vir julle vanoggend so klein kort stukkie lees wat Geopende Deure so 'n paar jaar gelede uitgegee het. Geopende Deure is 'n sendingorganisasie wat die woord van die Here bring ook in lande waar die Christendom vervolg word. Ek wil graag vir die volgende lees. Pakistan was nog nooit hoër op die wêreldwaarnemingslys as vanjaar nie, en sluit by Nigerië aan as die lande met die maksimum punte vir geweld teen Christen en Christendom. 'n Enkele storie kan soms die afname in vryheid omkeer, en in een land het 'n sekuriteitsvrywilliger, terwyl hy 'n kerk bewaak het, 2 selfmoordbomaanvallers gesien.
Hy het 'n vorige keer probeer stop en in die proses sy lewe verloor. Die opeenvolgende week was die kerk stampvol. Heldedade van opoffering kan 'n plaaslike geloofsgemeenskap en die breër geloofsgemeenskap weer waagmoed gee. Ek gaan net weer terugkom na hierdie storie van die sekuriteitsvrywilliger. As God vir my en jou roep, dan moet ons antwoord. En ek wil amper sê, dit is logies, dat as die Here ons roep, dan moet ons antwoord. Ons lees in Openbaring 3 vers 20, die Here staan by die deur en hy klop, en ons moet vir hom oopmaak. Dit maak sin. Dit is wat die Bybel ons ook leer. En so klop God in die hart van elke gelowige, van elkeen van ons. Ons antwoord is geweldig belangrik. As ons nou vinnig kyk na daai storie van die sekuriteitsvrywilliger. God het hom geroep as gelowige, maar ook om 'n taak uit te voer. En daardie man was gehoorsaam tot in die dood. Sy lewe, dit wat hy gedoen het, daai opoffering, getuig van sy antwoord. En dat sy antwoord definitief ja was, toe die Here hom geroep het. Nie ter wille van mense nie, maar ter wille van die Here Jesus Christus. Ons roeping moet wees omdat ons in God glo. Ons ja moet wees omdat hy ons God is. Ons ja moet wees omdat ek hom vertrou. My antwoord spreek boekdele van my verhouding met die Here Jesus Christus. Vir hierdie sekuriteitsman, hy het sy hele lewe gegee, dit het sy lewe gekos. Gehoorsaamheid tot in die dood. Sy lewe getuig van sy antwoord. Jona se lewe getuig ook van sy antwoord. God roep vir Jona 2 keer. Hoofstuk 1 en dan weer in hoofstuk 3. Nou, ons kyk vanoggend in besonder net na hoofstuk 1. Ons gaan net so vinnig ietsie noem van hoofstuk 3 ook. Maar in hoofstuk 1 kom die Here en hy roep vir Jona en hy sê, Jona, jy wat Jona is, moet na die stad Ninive toe gaan. Maar dan verduidelik die Here en sê, maar hy het gesien daar in daardie stad, die mense is ongelowig en hulle leef verskriklik verkeerd. En hy gee vir Jona die opdrag en sê, maar jy, Jona, moet na hulle toe gaan en vir hulle gaan sê, moenie so optree nie, bekeer julle. Draai weg van julle sondige lewe af. Jona kry die opdrag van die Here, gaan werk vir my. Wees my spreekbuis, sê die Here, in Ninive. Wat antwoord Jona? Hy antwoord nie. Hy sê nie 'n woord nie, maar wat hy doen is baie belangriker as sy woorde. Want wat doen hy? Jona vlug. Hy antwoord nie met woorde nie, maar met dade. Hy probeer die teenwoordigheid van God ontvlug. Hy gaan eerder Tarsus toe. As jy op hierdie kaart kan kyk, wat ons hier wys, sal jy sien waar Tarsus is. Sien maar net straat af nie. Hy moes by Joppe in 'n boot klim en oor die see vaar na Tarsus toe. Ver weg, 'n see wat skeiding bring tussen hom en sy roeping. Tussen Jona en Ninive. Vir Jona sou dit eintlik baie makliker gewees het om maar na Ninive toe te gaan het. Maar sy antwoord in dade vat hom ver weg oor die see, op 'n boot na Tarsus toe. Vir my en jou, wat beteken dit vandag? Wat sê dit van my en jou getuienis? Die Here roep my en jou, dit het ons baie mooi in Pinkster gesien, dat die Here ons geroep het om 'n sekere taak te kom doen. Of dit nou iets groots is, of iets bitter klein. Wat ons dalk dink, ja, maar wie gaan dit eintlik oplê? Die Here het vir jou daai opdrag gegee om te gaan doen. En dit moet jy uitleef. Dit moet jy gaan doen, gehoorsaam wees.
Maar baie keer trek ons 'n Jona op onsself en ons vlug na Tarsus toe. En wanneer ek die woord vlug gebruik, bedoel ek eintlik, dis 'n ander naam vir ons verskonings. Tarsus is eintlik nie 'n dorp nie, maar ons eie gemak. Met ander woorde, ons gebruik baie keer hordes verskonings, sodat ons maar tog net in hierdie gemaksone moet bly. Hier in die gemakstoel van ons lewens. Daardie sekuriteitswag wat ek net van vertel het, hy het nie eens belang gestel in daardie gemakstoel van sy lewe nie. Hy het opgestaan ter wille van Christus wat hom geroep het. Ons vlug verskonings na Tarsus, ons eie gemak. Daardeur wys ek my getuienis aangaande my verhouding met Christus. Jy weet, dit is baie maklik om te praat en ek kon dalk 'n lang relaas gegee het oor, nee maar weet die Here dit en hierdie en daardie en daardie en daardie. En ons kan so maklik praat en sê, joh, maar die Here is wonderlik, die Here is groot, die Here is almagtig. Maar wat wys my dade? Wat wys my optrede aan ander mense? Kan ander mense in my lewe sien dat ek getuie is vir die Here Jesus Christus? Nie wat ek sê nie, nie hoor nie. Woorde is maklik. Maar kan hulle in my optrede sien dat ek gehoorsaam is aan die roepstem van die Here Jesus Christus? Wat baie belangrik is om hier te sien, wat Jona probeer doen het. Hy het nie van mense al weggevlug nie. Ek dink jy het iemand eers in Tarsus gaan Ninive dalk geken nie. Hy het nie van Ninive die mense al weggevlug nie, maar hy probeer wegvlug van die Here af. Ons lees dit in vers 3. Om na Tarsus toe te vlug, weg van die Here af. Hy probeer wegvlug van sy roeping af. En wat is die gevolg? Hy sit daar op die skip, en dan begin die see al hoe erger, en al hoe erger, en hy word al hoe onstuimiger en onstuimiger, dat die bemanning op die boot later paniekerig raak, en begin goed oorboord gooi, dat die skip net ligter is, dat hy nie moet sink nie. En hulle besef, hier is groot fout. En dan word Jona uitgewys, en hy self sê, maar dit is oor my, gooi my eerder oorboord. Nie baie lekker gevolge vir Jona nie. Sy ongehoorsaamheid het gelei dat mense se lewens in gevaar gestel is, dat sy eie lewe in gevaar gestel is. Hy word in die see gegooi, oorboord gegooi, om maar te gaan doodgaan. Nie die beste gevolge vir Jona nie. En daar kon die storie baie maklik geëindig het, waar die Here eintlik vir ons gesê het, ja, maar sien jy wat gebeur as jy nie gehoorsaam is nie? Maar weet jy, daar is 'n tweede groot waarheid in die verhaal van Jona. As jy nou verder gaan lees, dan sien jy dat God nie vir een enkele oomblik vir Jona alleen gelaat het nie. Sê Jona, nou moet jy maar op jou eie sien kom klaar nie. Ons doen dit mos, skryf jou af, sien jy nou maar hoe jy gaan klaar kom, wie gaan reg kom. Nie God nie. Jona was ongehoorsaam, hy vlug oor die see, na 'n ander land toe. En tog is die Here by hom. Hy red hom. In sy vlug is God teenwoordig. Hy maak bemoeienis met Jona. Hoekom doen hy dit? Hoekom maak God bemoeienis met Jona, wat so ongehoorsaam is? Baie duidelik. Want God het vir Jona geroep. Hy het nie iemand anders te geroep nie. Hy het vir Jona geroep. Jona moes vir Ninive gaan sê. Niemand anders te nie. Hy het vir Jona geroep. Jona moet gaan en dit gaan doen. Hy het vir my en jou geroep. Niemand anders nie. Ek en jy moet gehoorsaam wees. God maak bemoeienis ook met my en jou.
want ons het 'n opdrag om uit te voer. Ek en jy is hier om sy werk uit te voer. Hier en nou te leef ter wille van hom, om te getuig van hom. Vir die mense met ons woorde en met ons dade te vertel, dat die Here Jesus Christus leef, dat hy koning is, dat hy almagtige God is. Om vir die mense te gaan wys en te vertel, die Here het jou lief, met alles. Leef ek en jy so? Kan mense dit sien in jou lewe en my lewe? Kan hulle dit hoor? Kan hulle dit voel in ons lewens? Dat die Here Jesus Christus my en jou lief het? Hoe getuig ons van die Here Jesus Christus? Die boek Jona leer ons ook. Ons kan nie van die Here af probeer wegvlug nie. Jona het probeer en hy het nie reg gekry nie. Want ons lees in hoofstuk 3 dat God weer vir Jona geroep het. Gaan na Ninive toe. En dan in gehoorsaamheid sê Jona is reg. En hy gaan na Ninive toe. En wat gebeur met daardie stad Ninive? Hulle hoor wat Jona sê. Hulle hoor God se waarskuwing en die stad kom tot inkeer. Mense kom tot bekering. Hulle aanvaar die Here. Hulle draai hulle rug weg van die sonde af na die Here toe. Hulle hou op met hulle sondige lewe. Dink vir 'n oomblik daaraan dat as Jona gehou het by sy eerste antwoord en nie na Ninive toe gegaan het nie, wat sou met daardie stad gebeur het? Wat sal gebeur as ek en jy nie ons opdrag uitvoer nie? Vir Jona, Ninive sou dalk nooit tot inkeer gekom het nie. Daar sou baie mense gesterf het sonder om God te aanvaar, God lief te hê om te volg. Wat sal gebeur as ek en jy nie ons roeping uitleef nie? Hoe breek ons nie baie keer die koninkryk van God af nie? Omdat ons ongehoorsaam is. Omdat ons eerder in hierdie gemakstoel van die lewe wil sit. Met ons verskonings. Met ons eie ek. Ninive word gered. Omdat God vir Jona geroep het. En omdat Jona gehoorsaam was. Ons is soms of klou ons so hardnekkig vas aan ons vlug, aan ons verskonings. En die gevolg, God se genadewerk kan nie gedoen word nie. Die gemeente kan nie opgebou en uitgebou, en die koninkryk van God kan nie opgebou en uitgebou word nie. In die kerk gaan dit nie oor me, myself en I nie, wat voorop staan. Maar dit gaan oor my gehoorsaamheid aan die roepstem van God. En ons, my en jou, se gelowige, gehoorsame antwoord. Belangrik om te onthou uit Jona. Ek getuig deur hierdie antwoord van my. Ek getuig aangaande die Here teenoor ander mense. Deur my antwoord wat ek vir die Here gee wanneer hy my roep. My glad nie daarin steur nie. Die mense gaan dalk verlore. Ek kan gehoorsaam wees en vir die mense vertel en uitleef dat God ons liefhet, dat hy Here is, dat hy leef, dat hy regeer, dat sy koninkryk 'n realiteit is. Mag ek en jy so lewe elke oomblik van die dag, dat ons in Christus se liefde gehoorsaam sal wees aan God se roepstem. Dat ons nie sal wegvlug na Tarsus toe nie. Maar dat ons sal ja sê, Here, U het my geroep en ek doen dit waarvoor U my geroep het. Want ek en jy weet dat ons nie alleen hier is nie.
Dat sy Gees elke oomblik van die dag by ons is, wat ons dra en wat ons lei, sodat ons gehoorsaam kan wees. Mag die Here ons so genadig wees, deur sy Gees, om gehoorsaam te wees en uit te leef waarvoor hy ons geroep het. Amen. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Ons wonderlike Hemelvader, Here, dankie vir die genade en die teenwoordigheid. Maar Here, dankie dat U bemoeienis maak met elkeen van ons. Dat U ons geroep het. Vergewe ons, Here, waar ons partykeer so ongehoorsaam is en wil wegvlug na Tarsus toe. Geef ons die krag, Here, om gehoorsaam te wees. Here, om U wil uit te leef, te doen, nie tot ons eer nie, maar tot eer van U naam. Here, ons bid vir ons gemeente, Here, wat hier onder Grendeltyd ook nie kan by mekaar kom nie. Here, bid ek vir elke lidmaat dat U sal styf vashou, maar Here, dat U ons sal gebruik om ook so vir hulle in gebed in te tree. Here, ons bid vir ons gemeente se finansies. Here, niks is vir U onmoontlik en daarom weet ons U sal voorsien. U sal ook so in ons behoeftes voorsien. Here, ons bid dit alles wat weet, want ons weet U waarlik God is nou tot in ewigheid. En ons loof en prys U naam daarvoor. Amen. My en jou doel in hierdie lewe is om die koninkryk van God op te bou, hier in die gemeente, maar ook uit te bou deur ons getuienis. Om die wêreld te gaan vertel van sy grootheid en sy almag. Ek wil vra dat ons gaan luister of dalk U kan saamsing na 'n lied van Junie de Tooi, laat U koninkryk kom. Soveel konings wat regeer, soveel magte wat beheer het oor die mensdom. Maar waar sal ons heil kan vind? Waar is daar 'n toekoms vir my? En dan die antwoord, Here, stel U koninkryk hier en nou in werking ook in ons lewens. Hier by ons. Kom ons sing saam of luister net na Vonk 357. Laat U koninkryk kom en daar gaan ons al drie die strofes ook so saam sing.
vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal vir julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.